Maak gereed, jong ontdekkingsreisigers. Ons gaan nou die grootste, mees ongelooflike geheime van ons wêreld oopvlak. Wat as ek jou vertel, daar is massiewe, onsigbare stelsels wat net nou oral om jou werk. Hierdie wilde stelsels beheer absoluut alles, van waar jou kos heen gaan tot hoe hele stede aan mekaar beweeg. Jy sien net gewone paaie en motors, maar daaronder, dis waar die reuse, geheime netwerke lê. Verbeel jou 'n reusagtige stad wat perfek werk, maar raai wat? Absoluut niemand is in beheer nie. Klink onmoontlik, né? Geen verkeersligte, geen base en geen opdragte nie. Hoe op aarde werk dit? Wel, dit bestaan. Reg onder jou voete bou miljoene piepklein muurtjies die mees massiewe bedrywige stede. Sonder enige leier bou hulle paaie, kweek kos en los sommer hulle eie verkeersknope ook op. Maar hier is die groot raaisel. Hoe de kanter doen hulle dit as niemand die meesterplan ken nie? Goed, kom ons duik hierin. Elke liewe muur volg basies net drie super eenvoudige reëls. Dis al. Ons noem dit 'n stelsel. Dis wanneer eenvoudige dinge eenvoudige reëls volg om iets skouspelagtig te skep. En dis net die begin. Die internet stuur jou boodskappe blitsvinnig reg oor ons hele planeet. Daardie snaakse video's wat jy kyk, dit reis deur reuse, gloeiende kabels diep onder die donker oseaan. En die kragnerwerk, 'n massiewe onsigbare stelsel wat sommer hele stede elke liewe nag laat ophelder. Selfs binne jou eie kop. Jou brein is 'n ongelooflike stelsel wat elke sekonde miljarde seine vuur. Nou wag so 'n bietjie, waar presies dink jy pas jy in by al hierdie reuse netwerke? Hier is die groot skok. Jy is letterlik elke liewe dag reeds binne-in hierdie massiewe stelsels. Meeste mense sien net die buitekant, maar die regte wêreld werk geheel en al op geheime verbindings. En dit verduidelik presies hoekom stelsels ons help om alledaagse raaisels soos nare verkeersknoppe finaal op te los. Letterlik alles volg patrone. En as jy dit eers raak sien, gaan jy die wêreld nooit weer dieselfde sien nie. So, volgende keer as jy buite stap, onthou, jy staan binne in 'n lewende, bewegende, onsigbare stelsel. Net soos daardie besige muurtjies, is jy 'n superbelangrike deel van iets soveel groter as jouself. Die heel grootste vraag is, watter ander verborgde stelsels wag nog daar buite om deur jou ontdek te word?